Van Faf Sykes. Van Faf Sykes, speel in de intro, man. Welkom, jij is ingeschakeld op Autotune Saloon. Ek is Jannes. En ek is Dan. En ons praat so'n bietjie bal. So handbal, hierdie gelekker ook. So die, wat is die intro wat ek nou wil sê? Die Springbokke gly in groen en goud die naweek. Ja, nee, kyk, voor ek begin, stuur Jannes my video. Ek het een paar aan in my keel, want ek is nog hartseer. Anyway, Jannes stuur vir my video en ek dacht, dis is een Springbok, hey, hier gaan een goeie game wees. Nie. Is die video. Een beetje broos en hartseer. Kijk, als ik een ding wat meer skop het as Mampoer op een maandagochtend en dis Faf op een zaterdag. Kijk, als net een ding natter in een tronkse stoort en is een Springbokse bal op een zaterdagochtend. Aand. Dis een naar die bal was, hulle kon nie aan die bal. Was toch een joke? Ja, dit was briljant. Ik wil net weten wanneer ik kan lachen. Kiel. Kijk, hulle nie gewen nie, glad nie. Ons het hom verloor. Ons het die game verloor. Knock, knock. Wie is dat? Die Springbokke. Oké. Okay. Want hulle hele game genok. Terug praat van Lijnstone. Weet jy wat, Lijnstone het ons verloor? Maar ons praat met sy bal en ons praat met... Hoe was die Lijnstone vir jou? En hoe was die scrumsfeer? En hoe was die ref? En hoe was die veld? Nat. Alles was nat. Die ref het een nieuwe borg gekry, het jy gesê. Die ref het een splinter nieuwe borg gekry. Hulle het ons vanoggend laat weet, Speksuivers het vir die ref een borg aangebied en hy kon bijna nie die einde van sy geluk sien nie. Hulle het gesien, hy kon nie sien nie. Te borg hom. Splinter nie my bro. K*** ref. Ons kon 3-0 gewees he. Nou is ons 2-1. Ek meen, nou, wat is die? Kijk, ek wou vir ons volgend ietsie bring ons elke keer ietsie op die show wat ons kan eet. Maar ek kon die Springbok sop kry nie. En die Springbok biltong was bietjie nat na die naweek. Hy het ons alles gecover, is dit? Kan ons nou maar ophou. Het is baie min om te sê oor die wedstrijd, so, maar ons kan bietjie na die gameplan gaan kyk. Sien jy aan die kant. Nou jou fan is mos Erasmus. Correct. So wys my die gameplan, wat is die gameplan? Want hierdie volgens my is die gameplan gewees. Hierdie is die gameplan. So basis het hy seker vir hulle gesê, ons begin aan hierdie kant. Hier is die doellijn. Ons moet hier naartoe gaan en drie druk. Maar hy het vergeet, dit was baie nat, kyk die golwe. En toe, ewe skielik dink hulle aan die wind, wat er gespeel? Wat hulle gespeel? Nie in Bloem nie. Hulle is in die Kaap gespeel. Die wind op. Al op. Het jy ooit rugby gespeel? Nee. Het iemand al ooit vir jou gesê, jy moet een plammer word? Ja. Wat? Okay. Weet jy, jy praat te veel, doen te min. Ek het genoeg gehad. Jy vat my aan voor die mense, jy doen hierdie goed, ek het op Supersport gesê, ek moet afloop. Jy doen hierdie goed, ek het genoeg gehad. That was unfortunate. We have to carry on with the program and we will be back after the break. Ek wil nie carry heen nie. Ek wil net voluit lewe en die bokke vergewe. So op die groen, blauw maandag, wat ons net sê, dankie dat jy gekyk het, en as jy dit geniet het, los een like, en onthou om te subscribe. En on the other hand, Darren, het is autotune@inafrikaans.co.za. Ek het nog nooit Darren Scott so gehoor praat nie. Nee, het is Nals Bota. Wie is jy nou? I don't know. Hier jou. Hey, Dad!